Goeiemôre aan almal. Baie welkom hier by ons vanoggend, die woord vir die dag. En ek vertrou regtig dat hierdie dag vir julle baie spesiale dag sal wees. Dit is mos die dag van die Here en die vreugde wat daarmee saamgaan. Ek is so opgewonde oor wat Dominee Johan gisteraand tot ons gedeel het dat ons as kinders van vreugde, David, as vreugde by ons selfs te midde van partykeer uitdagings in ons lewe. Ons gaan deur 'n moeilike tyd nou. Mense verloor hulle werk, mense word siek. Ons is ingehok, ons is gegrendel. En dit is nie aangenaam, dit is nie lekker nie. Maar ons as kinders van die Here ken die vreugde van God in ons harte en die wyse waarop ons dit hanteer ook. So mag hierdie dag vir julle baie spesiaal wees. Maar voor ons verder gaan, hier is so baie vreugde by ons hier by ons huis. Julle sal onthou dat Rolfie en Kloukie het soek geraak, ons geweet waar hulle is nie. Ons gebel gister kon hulle nêrens die hande kry nie. En jou werklik waar, daar kry ek 'n oproep van Dominee Johan af. Die twee het by hulle opgedag. Ja, daar is baie vrae in my hart. Maar jy weet, as ek kom na my kinders in die huis, is dit partykeer baie wys as ouers miskien nie vra nie. Want dan kom die antwoorde waarvan jy nie hou nie. So ek sal maar as ek nou 'n bietjie rustiger in my hart is, ek 'n bietjie hoor waar die twee uitgedraai het. Ek hoor hulle iewers in 'n parkeerterrein beland. In elk geval, Dominee Johan, hulle is so bederf daar by hom. Ek weet ek gaan nou die moeilikheid hê. Al wat ek weet wat hulle hier gaan trek is nou Wendy se brosbroodjies. Maar nou ja, dit was, hulle was baie bly gewees en die tweetjies het toe gehigh five die hele tyd. Hulle was so bly op en af gespring en daar is groot vreugde in hierdie huis. En terwyl ons weet ons wag vir Rolfie, weet ons hy gaan terugkom een van die dae. Hy en Kloukie en natuurlik ek hoop, dis net twee, in elk geval tweetjies kom saam met hulle. So ons gaan kyk hoe die ding gaan uitwerk. Vriende, meer op 'n ernstige noot wil ek graag vir u weer terugneem na die skrif toe. En ek wil julle vat na daardie 15 bedevaartsliedere of die pelgrimsliedere wat vir ons voorgehou word in die skrif en jy kan dit saam mee gaan lees en jy kan die Bybel soos ek gesê het saambring. Ons is vandag by Psalm 126. Die agtergrond van hierdie Psalm kan jy gaan lees in Esra hoofstuk 1 vers 1 tot 4 waar dit so begin het waar Kores, die Here het vir Kores dat besluit om 'n proklamasie uit te vaardig om die volk van die Here te bevry. Om die ballinge te sê, hulle moet terug gaan Jerusalem toe. Hulle moet terug gaan om God te gaan aanbid. So die Here het 'n droom vir hom gegee, hy het 'n opdrag gekry en hy het natuurlik die volk daar trek, maar baie spesiaal, hulle trek ook met die seën van die mense rondom hulle, hulle bure gee vir hulle silwer en goud en alles wat hulle nodig het op hulle tog om die Here te gaan aanbid in Jerusalem. En dan volg hierdie Psalm wat beweer word wat deur Esra geskryf is of iemand wat uit daardie ballingskap goed was. En ons lees daarvan in vers 1 uit Psalm 126 die volgende kosbare gedeelte hier wat baie pas wat by Dominee Johan gister met ons gedeel het. Toe die Here die lot van Sion verander het, was dit vir ons soos 'n droom. Ons het gelag en gesing en onder die nasies gesê die Here het groot dinge aan hierdie mense gedoen. Die Here het groot dinge aan ons gedoen en ons, sê die Bybel, was bly. En dan 'n gebed, verander tog ook nou ons lot. Die Here soos hy die droogspruit in die suidland in waterstrome verander. Wie met trane saai, sal die oes met gejuig inbring. Al loop hy en huil terwyl hy die saaisak dra, sê die Bybel. Hy kom juigend terug terwyl hy sy gerwe dra. Is dit nie spesiaal hoe dit eintlik kenmerkend is van die kinders van die Here? Ons kry swaar. Swaar kry is deel van ons lewe, dis 'n werklikheid. Maar daar's altyd 'n belofte van die genade van God. En hierdie gedeelte sê dit is soos in 'n droom. Dit is so groot die genade van die Here dat dit vir ons amper 'n onwerklikheid is die wyse waarop hy vir ons seën. Ek kan vir u sê die manier hoe die Here my gered het was my ook soos 'n droom. Ek kon dit nie glo dat uit die ellende waar ek myself bevind het dat die Here sy hand of sy vinger op my hart kom sit het en my siel gered het. Dis my droom. Dis my vreugde wanneer hy vir my wakker maak uit 'n siekte uit en ek weer kan asemhaal en gesond kan wees, gesondheid uit bed kan opstaan. Dit is vir ons 'n droom om die genade van die Here so te kan belewe. En daarom daardie verander dat die lot van Sion was die ballingskap wat hy verander. Hy herstel weer die volskap van die Here. Dan sê dit is soos 'n droom, natuurlik die gelag en die gesing wat daarmee saamgaan.
Ek gaan nou geen teologie koppel aan hierdie grendeltyd wat ons neem, maar het klink al vir my baie dieselfde. Dit is baie dieselfde. Ons is omstandighede, vriende, waarvan ons glad nie hou nie. Dit voel miskien vir ons of ons ook in 'n tipe van 'n ballingskap is, seker maar vir ons eie veiligheid, maar dit is nie lekker nie. Maar kan nie indink in daardie dag wat ons weer uitstap. Ek kan in my kar klim en ek kan ry waar ek wil en wanneer ek wil ook. Miskien ek selfs sonder 'n maskertjie ook. Terwyl ek nou, ek en Winnie praat so daar, dit voel vir ons baie keer is ons 'n droom hierdie. Ons kan nie glo dat ons amper meer as 33 dae al by mekaar is nie. Ons kan nie indink hoe gaan dit wees as weer die deur kan oopsluit nie. Vriende, ek kan my nie indink hoe gaan dit wees as ons weer saam kan kerk hou nie. Ek sal julle saam met inhou. Jy dink seker dinge as groot fout, maar miskien vir my verbraaiing stuur of iets. Maar ek kan nie wag dat ons weer by mekaar kom nie. Dis my nog soos 'n droom. En ek weet as ons daar by mekaar kom, gaan dit net vreugde op vreugde op vreugde wees. En daarom wil ek vandag vir julle uitnooi. Dinge gebeur met ons. Ons verloor ons werk. Ons kry honger. Ons is benoud. Daar's vrees en angs by ons. Maar vriende, dis net tydelik. Daar gaan weer 'n dag kom dat ons soos hier sê, ons gaan weer die gerwe inbring. Ons gaan sien die waterstrome gaan weer loop. Gaan die vreugde van die Here ervaar wanneer ons teelik mekaar weer daar buite iewers ontmoet. So dis nie wat met ons gebeur nie, maar hoe kinders van die Here dit hanteer. En dit lyk vir my as ek kyk na die skrif, is die kinders van God se reaksie altyd vreugde. Paulus skryf die gemeente Filippense terwyl hy in die tronk is. Hy kry swaar, hy word pak slaag gegee. Skryf hy vir hulle briewe en sê, verbly julle altyd in die Here, wees bly in die Here. En daarom wil ek julle nooi, kom ons kyk na die wyse waarop die Here vir ons goed is. Wil nie in hierdie dag u seëninge een vir een tel nie. Want tel die genade van die Here, te midde van alles wat ons verloor, is die Here nog steeds vir ons baie genadig. En hy se kosbare belofte sê dit vir ons, dit sal vir ons soos 'n droom wees, maar dit is so. Ons sal lag en ons sal sing en onder die nasies sal dit gesê word die Here het groot dinge aan ons gedoen en ons is bly. Kom ons bid net saam. En so Hemelse Vader wil ek dan vanmôre aan almal wat luister na hierdie klankgreep of die videogreep of wat nou Facebook of YouTube is, mag jy in hierdie oomblik asseblief Here met elkeen van ons ontmoet. Kom leer vir ons om vreugde te kan hê te midde van die stryd. Kom leer vir ons Here om te sien U is nog lief vir ons. U sien vir ons raak en U is vir ons genadig. U genade en liefde is vir ons genoeg en daarin lê ons vreugde en ons eer U daarvoor. Al die eer behoort aan U. Amen. Vriende, mag die Here vir julle seën, mag julle sy kosbare teenwoordigheid ervaar. Kom ons staan op uit die donkerte van ons harte en ons ervaar die vreugde en die blydskap in die Here. Mag die Here vir u seën in hierdie dag. Mag hy met ons ontmoet tot ons môre weer by mekaar kom. En ek sien uit om weer vir julle hallo te sê soos die Here wil môreoggend weer op dieselfde tyd, dieselfde plek. Totsiens, totsiens. Hallo. Dankie dat jy hierdie boodskap gekyk het. Asseblief onthou my boodskap te like. Druk hy duimknoppie, like hom, druk die share knoppie daaronder, deel hom gerus met jou vriende en jou familie. En vriende, asseblief, druk daai rooi subscribe knoppie en maak seker die klokkie knoppie langs hom ook druk om kennisgewings te ontvang. Ons is op alle sosiale media platforms by Facebook, Twitter, Instagram en natuurlik YouTube. Ons webtuiste is www.gesinskerk.co.za en ons wil graag hê jy moet met ons kontak maak. So Here seën en totsiens. O ja, maak kontak by info@gesinskerk.co.za of skakel die kerkkantoor by 087-255-827. Bye.